P150 Max versus P150 Max, okay? My boetie wil weet, moet hy nuwe batterye koop wat nou die sterker batterye is of nie? Kom ons vind 'n bietjie uit. Ons gaan hulle hierso teen mekaar sit en dan gee ons vir julle die resultate. Kom ons luister eers bietjie. Hoekom wil hy dit weet? Driekie, hoe lyk dit? Ja, het gaan nou al baie beter. Ek is bly om dit te hoor. Right. Jy het nou besluit om die toetse te doen hier by jou, want jy weet nie moet jy die nuwe batterye koop of nie. Ja. Vertel my 'n bietjie, wat is die gedagte hierso? So ek het besluit om te upgrade. Want die opsie was daarom vir my op die tafel gewees. Dis nou van die Dis nou van- P100 Pro af Ja, na die. hulle moes daai promosie gehad, so ek het besluit om my promosie te vat voor dit verby was. Maar nou doen jy ook sommer vir die ouens bietjie huiswerk wat wil besluit moet 'n P100 Pro of 'n P150 vat. Ja, my grootste vraag was net, is dit die moeite werd om die batterye ook te upgrade, want ek meen, my ou batterye het nog eers het 80 cycles op, die goed so goed soos nie. So my grootste vraag is net gewees, nuwe batterye of hou ek my oues? Ek het klaar my mind opgemaak om na die 150s toe te gaan. En ons het mos nou gesien, as jy albei op dieselfde kam skeer, is die 150 al reeds Ja, so 9%. Hy is so give or take. 9% meer produktief as die 100. So ek klaar happy Net op die software en wat ja, hy dan klaar nou happy is. met dit. En dis nou as presies dieselfde spoed, presies dieselfde hoeveelheid in die tank, alles. En die ander ding is, julle het nog Dis net die software, ja. Die, kom ek sê, die 150 is 'n bietjie gekniehalter, want julle het al 255 liter gegooi waar jy eintlik die 150 maar 60 Ja, liter dit was kon 'n level gegooi het. playing field. So die 150 het bo uitgekom net omdat sy software en alles nou al beter is. So ek's klaar happy met dit. Weet dis dieselfde regte besluit gewees. Maar nou wil ek kyk ou batteries versus nuwe batteries, want nou kan ons die een ouetjie gaan ons nou heel vol laai soos hy gemaak is. Hulle gaan nog steeds ewe vinnig vlieg en dieselfde hoeveelheid liters neersit. Maar die een kan nou vol laai met die nuwe batteries en die ander ene kan net 60 liter laai. So nou gaan ons sien, is dit die moeite werd om batteries te upgrade of nie. En dan sal ons sommer sien hoe compare daai 60 liter in terme van hektaar per uur Ja, ons sal daai ook versus die uitwerk. 55. Ons sal daai ook uitwerk wat hy nou teen die 100 sou doen as ons hom 60 liter gee in plaas van 55. Ons sal alles weet. Okay, nou weet ons darm alles. Okay, vertel my. Wat dit net gou vinnig, ons het hierdie 54 hektaar nou gespuit, basically elkeen 27 hektaar. Yes. Okay. Ja, resultate was interessant. Ons het nou weer eens, want dis lyse, maar net seker gemaak alles werk reg. Die drones dieselfde gehou as die vorige settings. 40 km 'n uur, 30 liter 'n hektaar wat ons gespuit het. En op die einde van die dag, die P150 met die nuwe batteries was 15% meer effektief as die P150 met die ou batteries. Kan jy dit nou glo? Hoe het jy dit uitgewerk? So ons het letterlik alles gaan time. Genoeg chargers, genoeg water, genoeg alles. Hulle het heeltyd in en uit gekom sonder om te stop. So dit was 'n fair game en op die einde van die dag het dit 115 minute gevat vir die 150 met die ou batteries om sy 27 hektaar te doen en die 150 met die nuwe batteries het 100 minute gevat. Ons het dit nou maar in minute gaan uitwerk. Ja. So kom neer op 14 hektaar 'n uur met die ou batteries, 16,2 hektaar 'n uur met die nuwe batteries. As jy alles bymekaar sit op die einde van die dag, 15% effektiwiteit verhoging net met die battery switch na die nuwes toe. Okay, en so jy het my nou al die pad hier uitgekry om jou battery vraag nou te antwoord. Nou is die vraag, jy nou maar die nuwe batteries gevat? Ja, ek gaan nou maar die nuwe batteries het ek nou maar gevat, want I mean, hierdie is op 27 hektaar met die een drone het ek daai groot verskil. So as albei met nuwe batteries gehardloop het, nee, dan het ek op die einde van die dag meer as 'n halfuur geskor net op een land en mens spuit in die aande, so ek sal like om bietjie vroeër te kan gaan slaap ook, hoor. Maar die son sak vinnig deesdae nie. Is nie maklik nie. Okay, so as jy bietjie na uitsaal wil kyk hierso. Nou weet jy sommer tussen die ou batterye en die nuwe batterye, wat is die verskil? Dis daai bietjies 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 wat hulle elke keer bysit. As jy 'n nuwe XAG drone koop, hoef jy nie bekommerd te wees nie. Jy kry die nuwe batterye saam met dit, met die P100 Pro en saam met hierdie ene. So, wys jou net wat 'n simpel ding se battery maak dat hy daai meer payload in die lug kan kry. So as jy belangstel in 'n XAG drone, linkie bo of hier onder, kom jy met hulle in kontak. Tot volgende keer. Groete.